Ons lees die oordenking vir die 8ste Desember uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif by vanoggend se gedeelte is U die Messias? Ons teksvers uit Lukas 7 vers 20 lees so: Johannes die Doper het ons na U toe gestuur om te vra, is U die een wat sou kom, of moet ons 'n ander een verwag? Johannes die Doper sit reeds byna 2 jaar lank in die tronk, nadat hy deur koning Herodes opgesluit is. Terwyl hy daar is, kom vertel sy volgelinge hom van al Jesus se wonderwerke. Johannes die Doper stuur 2 van hulle om na Jesus te vra, is U die een wat sou kom, of moet ons 'n ander een verwag? Hoekom sou hy dit doen? Hy het Jesus tog self gedoop en God se Gees op hom sien neerdal. Hy het gehoor hoe die stem uit die hemel sê, jy is my geliefde seun. Johannes ken ook die Bybelprofesie waarin alles staan dat die gesalfde van God 'n koning en 'n verlosser sal wees. Maar Johannes sit in die tronk. Vir hom lyk dit asof daar geen sprake van verlossing is nie. Van Jesus se beloofde koninklike heerlikheid word byna niks gesien nie. Sy bediening is nederig en diensbaar, anders as wat Johannes verwag het. Daarom wonder hy of daar moontlik 'n opvolger van Jesus sal kom, wat alles sal vervul wat oor die Messias voorspel is. Soms twyfel ons ook wanneer ons God se beloftes nie sien waar word nie. Ons moet soos Johannes leer dat God se koninkryk dikwels anders lyk as wat ons verwag. Jesus stuur die boodskappers terug na Johannes om aan hom te gaan vertel wat hulle alles gesien en gehoor en beleef het. Die antwoord, ook vir ons, is om dieper te kyk. Dan sal ons sien dat Jesus se koninkryk reeds hier is. Here, dankie dat U koninkryk tussen ons is. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webbladbesonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.